My boodskap vanoggend is dormante koninkryk saad, kom op. Dormante koninkryk saad, kom op. Ek het 'n visioen of wat jy ook al wil noem by die Here gekry oor hierdie spesifieke ding en ek het hierdie fantastiese weermag gesien. Kyk, letterlik is ek het anders gesien wat boog skiet, wat kan skiet en ek het anders met swaarde gesien en hierdie ouens lyk regtig gevaarlik, dames en ouens en dis julle. 'N Klomp van julle wat al gesit het, maar die volgende oomblik toe ek naby aan die kamp kom in my prent, toe is die ouens besig met iets anderste. Letterlik, die swaard lê daar. Hulle is opgelei, hulle is goed opgelei, hulle hoor die stem van die Here, hulle het kapasiteit, maar dit die saad in hulle harte wat die Here gesaai het rondom gehoorsaamheid, is nie wat hulle besig is om te doen nie. En ek kyk toe op na die hemel toe en ek sien toe amper soos 'n wolk, soos 'n wolk wat hulle aan die slaap maak. Ek weet nie hoe om dit te verduidelik nie. Wat hulle wegvat van dit wat die Here gesê het hulle moet doen. En dis waar ek vanoggend wil kom is. En hoor gemoed, dit kan nie almal van julle wees nie, maar wie dalk partykeer ervaar die Here praat met jou wragtig. Ek gee jou briefies van die girls wat die Here vir jou sê in jou gees, jy moet wees toe gaan en jy gaan nie gaan nie. Daar's party dienste wat die gees van die Here iets so op jou druk en jy soos wow. En dan stap jy uit, dan kom die sorge van die wêreld en hy druk daai ding dood. Dadelik dink jy, ag, weet jy, werk maandag, dit. En skielik reageer jy nie op daai spesifieke woord nie. Amen. Maak dit sin? En ek het vanoggend gevoel die Here wil kom en hy wil weer daai woord kom blaas, weer kom praat oor daai saad, daai woord wat hy al met jou gedeel het wat jy nie gehoorsaam op was nie. Ouens, hier is die skerie ding. Hier is die ding wat my regtig bang maak. As die lewende God met my praat en ek voel hy het gepraat. OK. Is dit regtig vir my belangrik om gehoorsaam te wees daan? Dis regtig vir my belangrik, is non-negotiable. As ek 'n stir in my gees gehad het, wat is die verskil tussen 'n aktiewe weermag en 'n passiewe weermag? Net dit. Is net 'n plek van obedience wanneer die gees van die Here beweeg. Wanneer jy hoor skrif, jy hoor iets spesifieks en jy is net soos, nah. Want hier is dit great, wanneer die gees van die Here beweeg, is dit awesome. Maar wanneer jy uit die gebou uitstap, is dit jou verantwoordelikheid om daai saad aan te hou werk mee. En dis waar die moeilikheid inkom. Maak dit sin vir jou? En ek het letterlik hierdie weermag, Jesus, en dit was vir my so mooi, want ek kyk gister rond 'n klip van die Chinese weermag of ek dink dit was die Chinese weermag, een van die grootste weermagte in die wêreld. Hulle lyk gevaarlik. Hulle masseer presies reg die wo- jy stap sommer verby hulle en dink hulle maak my bang. Nou nie ek nie, jy dalk, maar jy hoor wat ek sê. Daai selfde gevoel het ek gekry toe ek in die gees na julle gekyk het. Die vyand se grootste vrees is dat jy actually gehoorsaam raak aan die saad wat gesaai word. Kyk gou vir my vriende. Die hemel kan doen wat hy wil. If you're not obedient, it's not going to move. Jy het altyd 'n keuse in dit en die vyand wil net hê dat jy nie gehoorsaam sal wees aan die keuse nie. Dat jou keuse sal wees wêreld. Nie nou tyd nie. Bla bla bla. So vir oggend wil die Here kom en hy wil ou saad wat gesaai is in jou hart, wat hy met jou gepraat het. Kan jy net oor jouself kom? Kan ek dit sê? Die kerk is vir lekker vol, so ek moet weer plek maak. So ek gaan 'n paar van julle irriteer, gaan julle weer gaan en dan kan nuwe mense inkom wat gehoorsaam is, nê? Nee, dis mos hoe dit werk by lewende woord. Ek preek die waarheid van julle wip, julle hartklop weg. Nuwe mense kom in, dan preek ek weer die waarheid en dan hier by die derde golf as hulle sê, "Ja, ons stem saam," dan staan hulle weer my op. Dit het my lank gevat om baie van julle se name te leer ken. Kan julle net gehoorsaam raak asseblief? Dit is reg moeilik. Okay. So kom ek begin preek. So ons verstaan wat die Here wil doen. Dormante saad.
op 'n plek en elkeen se saad is anders. Die Here kon vir jou gesê, ek roep jou vir sending. OK. Hy kon dit vir jou gesê, ek roep jou. En nou elke keer wanneer iemand beweeg of wanneer die Here beweeg en jy voel 'n stirring, wat is die geheim? Hou net lank genoeg uit om nee te sê en die gevoel sal weggaan. Want sodra jy nee sê, wat gebeur? Die vyand kry hou vas op daai woord en hoe meer jy nee sê, hoe meer maak hy dit dood. En die volgende oomblik is die gevoel weg en wat doen jy? Ag, dit was seker nie die Here nie. Want hy sou ons aangehou het. Yes, die Here is besig met skote. Papa. Dit lyk net bietjie skeef, nê. Nee. Ek onthou eendag en ek het al hierdie storie vertel, bid ek vir 'n tannie in 'n melkery, koop melk en so plattelandse dorpie en ek gee vir haar woord en sy sê vir my is heeltemal verkeerd. Dis nee, dis nie dit nie. En ek sê, Stannie, seker, verstaan, is ek so hof? Ja, ek het so persoonlikheid, nee. Ek sê, Stannie, is Stannie seker? Sy sê, nee. Ek klim in my kar, maar ek is teleurgesteld, nee. Ek klim in die kar en ek sê, Here, ek is so jammer, ek het u naam nou net verkeerd aangedoen. En die Here sê, Jesus, ek hou van jou. En ek sê, Here, hoor ek hier reg? Hy sê, ek hou van jou. Ek sê, hoekom, Here? Hy sê, jy hoor my nog nie eens halfpad nie, dan spring jy oor die counter, bedien die tannie, luister net volgende keer heeltemal, maar ek hou van jou durf, wanneer ek praat, beweeg jy. Amen. En ek vlies klomp van julle, wat die Here met jou praat, jy beweeg 'n bietjie en dan gaan staan jy weer stil, en dan kom die vyand en hy kom steel daai saad eintlik. En die Here wil daai saad weer kom wakker maak volgende. Kerk, sê vir die ou langs jou, het gaan net beter gaan van nou af. OK. Die stuk wat ek wil uithaal, is Matteus, gaan vind na Matteus 13 toe, dan praat ons gou daaroor. Matteus 13. Nou twee goed gaan vanoggend gebeur. Die eerste ding is, die Here gaan ou saad wat hy in jou gesit het, wat hy met jou oor gepraat het, wat hy gestuur het in jou, gaan hy weer kom wakker maak. Is jy oop daarvoor? Kyk, ons begin klop 'n keer verkeerde voet as jy nie amen sê nie. Tweede ding is dat hy gaan jou leer om die saad wat die vyand wil steel te keer volgende keer. So ek wil daai twee aspekte aanraak volgende. En ek glo dis ongelooflik belangrik. Matteus 13, ons gaan sien toe. OK, eerste 3 tot 8. En hy het baie dinge deur die gelykenis tot hulle gespreek, dis Jesus, nee, en gesê, 'n saaier het uitgegaan om te saai. En terwyl hy saai, val 'n deel langs die pad. Skus, ek wil gou vinnig net daar kyk. Ek moes gou 1 tot 8. En hy het baie dinge deur die gelykenis tot hulle gespreek en gesê. 'n Saaier het uitgegaan om te saai, en terwyl hy saai, val 'n deel langs die pad, en voëls het gekom en dit opgeëet. En 'n ander deel het op die rotsagtige plekke geval waar daar nie baie grond was nie. En dadelik het dit opgekom, omdat daar geen diepte van grond was nie. Maar toe die son opkom of opgaan, is dit verskroei, en omdat dit geen wortels gehad het nie, daai belangrike punt, geen wortels nie, nie, het dit verdroog. En 'n ander deel het in die dorings geval, en die dorings het opgekom en dit verstik. Vers 8 is my baie belangrik. So, wat praat hiervan? Wat is die kern hiervan? Dis woord, basic, dis basiese Bybelse goed wat die Here met jou gedeel het, wat in jou hart geval het, en die Here het gesê, maar hierdie is van my af. Amen. Dis soos 'n sonoggend preek wat jy iets hoor, jy voel in jou gees, maar hierdie is die Here, en dan vergelyk hy dit
moet sekere val in vlak grond, sekere kom val langs die pad, maar ek wil jy moet verstaan, dis iets wat jy gehoor het, deur 'n prediking, of iewers op 'n radiostasie, of wat ook al, waar die gees van die Here met jou gepraat het, en het gevoel, weet ons jou gevoel, jy voel, hy slaan hard, nee, as jy nog nie het nie, en jy is nie, bly so 2 weke, het gebeur hier gereeld. Kijk, so dis waarvan hy praat. Waar wil ons jou kry, vers 8, en 'n ander deel het op goeie grond geval, en vrug opgelever, die 100-voudig, die ander 60-voudig, die ander 30-voudig. My eerste vraag wat ek vir jou wil, wat ek voor jou bring is, wat is die toets? Wat is die toets? Baie eenvoudig. Dink gou aan die laaste keer dat jy gevoel het, die Here het met jou gepraat. Dink aan. Tweede vraag is, dit wat die Here gesê het vir jou, lewer dit 30-voudig oes, 60-voudig oes of 100-voudig oes? Dit is nie gecompliseerd nie. Dit wat jy gevoel het, die gees van die Here vir jou gesê het, jy het actually dit gedoen, jy het daar gaan top op dit, verstaan, dit het wortels begin groei, jy was gehoorsaam aan dit, en skielik sien jy massiewe vrug op dit. Een vraag, is dit die realiteit in jou lewe, ja of nee? As dit nie is nie, moet jy repent vandag? O, JC, ons kan nie repent in die kerk nie. Want almal is deel van die konstitusie van ons land en elkeen het 'n reg. En een van die regte is jy nie nee te sê nie, want jy het 'n reg. Nee? Funny. Kyk gou vir my. Die enigste plek waar die gees van die Here weer 'n ding gaan aansteek, is wanneer jy repent. Sê, Here, ek het dit gemis. Ek is so jammer, vergewe my. Hier is my hart, kan ons weer begin. Vat nie jou kindskap weg nie, al wat het wegvat is wat? Die vrug op jou lewe. Maak het sin ons? Ek gaan 'n paar stellings maak vandag. As die Here met jou iets gedeel het, sal dit nooit agteruit gaan nie. In die koninkryk van God is daar altyd 'n vooruitgang. Maak het sin? 30-voudig, 60-voudig, 100-voudig. Nie stagneer en gaan dood nie. Die ligte is baie skerp. Ek kan nie sien of al mense sit nie. Sien hulle nie? Come on, kerk. Daai weermag wat slaap, dis verragtig tyd dat jy opstaan. Die Here wys my 'n interessante ding. Hy's besig om 'n generasie, as ek sê generasie, praat ek nie van ouderdom nie, ek praat van gehoorsaamheid. Hoor my gou. Ek het altyd aan praat ouens van die Joshua generasie of hierdie generasie. Dan dink ek, Jesus, as ek nou oor die muur, is dit nou Sal man vir my gesê het, mense so oud soos ek klim nie meer op die dak nie. So, get that. Het eindelijk gesê het, ouens van my gewig klim nie op die dak nie, want dit breek goed as jy op die dak is. Nee, dit is baie dieder. En ek het altyd vir Here gevra, Here, is dit 'n generasie ding? Is dit die ouens nou van 20 tot 30, dis nou hulle, en dan van 30, sê vir my nie, is 'n gehoorsaamheidsding. Kijk, en in daai generasie, God is besig om 'n generasie op te rig, wat gehoorsaam sal wees, en ouderdom het niks om jou uit te waai nie. Niks nie. Wat wanneer sy woord val, sal hulle 30, 60 en 100-voudig saad op het kry. Non-negotiable. Hulle sal het jaag, hulle sal het soek, hulle sal het droom, hulle sal hulle wereldse drome een kant sit en sê, Here, weet julle hoe vreesag, ek weet nie is die regte woord nie, hoe vrees het ek in my hart oor konstante woord wat uitgaan en mense wat opgewonde raak en dan net omdraai en dit nie doen nie. Die Here het waaragtig vir my gesê, ons gaan 'n parelgemeente plant. It's non-negotiable, ek gaan dit doen. Ek
gaan gehoorsaam wees aan dit. OK. Dis kom ek dit baie keer voor julle ook sê. Planne is nog nie in plek nie, maar ek sal dit voor julle sê dat almal my die hele tyd vra wanneer kom die Parel gemeente. So wanneer is dit? Dat julle my genoeg irriteer dat ek aanhou gehoorsaam is. En dis wat jy baie keer moet doen. Die Here het vir my gesê: "Jesus, my liefie, hou my verantwoordelikheid." Die Here het gesê: "Maak my wakker in die aand. Sit my nou en dan neer en praat met my hart hier oor, want ek kan nie anders as om 30, 60 en 100-voudig saad op hierdie ding te kry." Maak dit sin? Ja. Ek glo die Here gaan saad weer wakker maak in jou vandag. OK. Volgende beginsel wil ek gou by jou uithaal en ek wil gou deur dit gaan. Waaroor gaan hierdie hele stuk? Vers 11. Toe antwoord hy en sê vir hulle, omdat dit aan julle gegee is om die verborgerhede van die koninkryk van die hemel te ken, maar aan hulle is dit nie. So waaroor gaan hierdie saad? Geborge geheimenisse van die koninkryk van God. Waaroor gaan hierdie saad? Dit gaan oor die koninkryk wat manifesteer op aarde. En jy wat deel is daarvan, kerk. Jy wat deel is daarvan. Vat 'n eenvoudige ding. As ek nou vandag gesê het Zambië uitreik, wie gaan son? As jy 'n ster gehad het, kan jy dit nie bekostig om te bly sit nie. Jy kan nie. Al freaking loop jy sin toe. Al loop jy, al hitchhike jy, al sê jy, Jace, ek het verragtig gestuur van die Here gehad, ek weet nie wat nie. Ek kan nie 'n boot vat nie, ek dink ons is bietjie ver om. Hoor het ek sê, wat gaan die vrug wees van jou gehoorsaamheid? 30, 60, 100-voudig. Daar een dametjie, wat nou saam met ons Malawi toe was van Pretoria, Pedro sit saam met jou gery in die kar. Nou reis ons aan Pedro en sê sy, man, ek bid vir elke ou en hy sê, ja, hy is genees. Dis eintlik of kwaad. Sy sê, maar ek sien niks nie. Nee, sy is nie in ons kerk nie. Okay. En sy was ook geïrriteerd, maar was sy gehoorsaam aan die woord? Ek probeer 'n punt hier maak. Ja. Sy kom op 'n stadium, sy sê vir een van die leiers, ek het ook nie gedink dit gaan so moeilik wees nie. Die een dag toe kruip ons deur 'n rivier teen 'n koppie op bosse. Ek kom van Pretoria oos af. Daar doen ons nie sulke goed nie. Sy het so twee dae aangehou moan. Gelukkig het Pedro 'n baie rustige temperament. Hy sê net soos ja. Die derde dag of in daai selfde tyd, ek kan nie presies onthou nie, toe kruip hulle deur 'n so 'n riviertjie, gaan op die woord, sy kom by 'n vrou en daar's 'n kind met 'n gebreklike arm, die arm is ingetrek. As ek heeltemal reg is oor die feite, is ingetrek, gebreklik, hy kan dit nie oopmaak nie. Dis skeef, man. En toe hulle by haar kom, toe sê die leier, ek dink dit was Anton geweest, jy bid. En het sy hierdie moonstreek nog gehad vir 'n paar dae, nê? Wie klink so? Baie keer. Is gehoorsaam aan die Here en dan sê dit soos as die Here sê wag net. Sy het haar hand op die girl gesit, begin bid en sy sê soos Here hier is, die volgende oomblik woep trek haar hele hand reg, arm trek reg, totaal genees. Wat gebeur? Vrug 30-voudig, 60-voudig, 100-voudig. Wat moet jy doen? Oor jouself kom. Sê self, ek kom oor jou vandag. In Jesus naam. Daar's drome wat die Here vir van julle gegee het, wat jy voel, maar ek kom nie daar uit nie.
Raai wat, as moet jy nie gehoorsaam was in die saad nie. Nee, dis nie 'n saai skriffie nie, hoor, dis nie geldjies nie. Wat is dit? God stuur en ek doen. God praat en ek hardloop. God praat en ek gou vir dit. Ek onthou, en die Here bring hy klomp goed terug, ek onthou een aand, as mense in ons gemeente in die aand, 9:30 die aand, man, sê die Here vir my, hulle het nie kos nie, gaan na hulle toe. Ek sê, hoeveel geld die Here geef my een bedrag, wat die hele kerk se rekening omtrent toe was? R2000. Ek bel allemaal wat gesag het oor het, ek sê, luister, ek moet daai 2000 trek vir die mense, so dat kan jy met julle allemaal stem saam. 9:30 die aand kom ek by die ou se huis, of 10 uur die aand, daar gaan niks aan nie, so sekuriteitskompleks, maar ons, nou wacht ek tot iemand inry. Dis 'n freakie, ek staan op by die kar, wacht dat iemand inry. Niemand antwoord nou nie. Jy het al eerste, ek dink hy gaan in, toe kom ek met die Fortuner in eerste rad deur, verby, hy wou nog stop, toe is ek weg. Nou vraag vir die ouens, waar is die ouse huis, op die telefoon wie hom ken, hulle sê, daar, kom by die ouse huis, klop hom wakker, gee die geld vir hom, hy bars uit in trane. Hy sê, ons het niks nie. Hier kom jy 10 uur, dit was toe al 10 uur die aand, whatever, met obedience. Kan die Here my met meer vertrou, kerk? Hoor gou mooi, kan hy daai saad vat, na 30-voudig, 60-voudig en 100-voudig? Ja! Ja! Vandag maak ek baie groter besluit as dit. Die ouens verstik gewoonlik aan die ander kant eers as ek vir hulle stuk wil doen. Wat sê jy? Ja, jy het nie gehoor. Vermeerdering kom uit gehoorsaamheid. En die saad in jou gees. Waar die Here met jou praat. Al spring jy oor 'n muur, al skop jy 'n deur af, al dood. Doen dit. Maar moenie meer, hou op nee sê. Hou op nee sê, of jou lewe gaan nie verander nie. Jy gaan in jou gemaklike babbeltjie bly, me, myself and I, en die hemel gaan nie opdaag nie. Kies, julle is so stil vandag. Kom, ons gaan aan. Kijk, so ek praat oor koninkryk. Wat is koninkryk? Koninkryk is alles wat in die hemel is, wat aarde toe wil kom. God wil die hemel op die aarde laat manifesteer. En wie is die instrument? Nee, is die engele van die leerskade. Verkieslik, dit moet Michael wees. Nee, is Michael, is nie jy nie, is Michael. Is Michael, moet Michael wees. Nee, kerk, dis jy, Koos. Jy, vleiskas, jy. Ek sê baie keer vir die Here, dit sou baie makliker gewees het as die engele was. Dan moes ek jy elke week jou kwaad gemaak het om jou wakker te kry nie. Baie welkom by ons, julle hoor, baie welkom. Dis jy. Jy is die instrument. Hoe lank moet die hemel nog stil staan? Kan ek vir jou ander geheim vertel? Die hemel staan nie stil nie. As jy nee sê, vat die Here iemand anderste. En ek het al baie daaroor gepreek. Ek weet, ek was nie die Here se eerste keuse nie. Ek weet tot wie die Here se eerste keuse was. En ek weet, hy het direk nee gesê vir die Kaap, om die kerk Kaap te plant. Want hy was agter geld aan. Hy het gesê nie, hy gaan eerder besigheid doen. Maar toe kom JC, ek kom daar die eerste keer te die Here van sy Kaap, toe sê ek, Here, ek kan nie eens preek nie. Wat? Ek is 'n sendeling. Ek hou nie baie van kerk nie. Ek hou van kerk, maar nie so baie nie. Want almal sit stoele warm, drink koffie elke week, is skyn heilig, ek keer, hoe gaan dit met jou? Goed, met jou goed. Ok, bye. En hulle doen niks vir die Here nie. Sê gehoorsom, sê dit vir my, jou kerk gaan anders wees. Waar is die kinderkerk ouens wat gister uitreik gehad het? Hoe freaking awesome is julle nie? Op 'n stadium gister, staan ons by die uitreik, jy weet nie, weet nie, hier is nou extra, jy hoef daarvoor te betaal nie. Ons is besig met die uitreik, en ons gee 250 burgers uit, nie, verniet. En dis rarig, lekker burgers. So, nou vat ons die kinders as lokaas,
As die tannie uit haar kar uitklim, sy sê, tannie, hier is 'n burger vir jou verniet. Sy tannie sê, oh my liefie, dis as jy kan vir tannie bid. ag tannie, het so terwyl ons daaroor praat, ken tannie vir Jesus. Tannie maal en tannie se hartjie aangeneem. Daar het hoop tot bekering gekom gister. Dit was crazy. Hierdie kinders is awesome. Ons moet hulle volgende keer weer gebruik. Ons jaag hulle eerste in. Tannie, hier's vir tannie 'n burger. Maar een ou kom gister, ons 'n groot teken wat sê free burgers en hy sê ek am jy vir my free burger. Dan kry sy kan I pray for you. Hy sê, "Oh no." Nou ek sê, "No, my little surprise is no, no, I'm okay." Daar ou kruip omtrent weg van my af. Ek kan net sê kinderkerk, julle is awesome. Maar kom ons kom terug by saad. Kai 12, kom ons gaan na 12 toe. Want hy wat het, aan hom sal gegee word en hy sal oorvloed hê, maar hy wat nie het nie, van hom sal weggeneem word ook wat hy het. Wanneer jy het en jy's gehoorsaam, gaan dit meer word. So is 'n paar van julle wat by ons eerste kerk was, net omdat die venue klein was en dis hoeveel daar kon inpas. Wanneer jy het en jy is gehoorsaam, gaan God meer gee. Maak dit sin? Wie wil meer hê? Steek jou hand op, man. Jy wil meer hê. Jy wil meer hê. Maar wees gehoorsaam met wat hy nou vir jou gee. Daai stir in jou gees, daai skryf wat drop en jy sê, ek weet nie hoe jy voel as die Here praat nie, maar dis hoe ek voel. Ek is soos, yes, daai is awesome. Volgende beginsel, vers 13 of 14, 17, gaan vanaf 17 toe. Jy is gelukkig, hoor my gou in dit. Hoor gou wat sê 17. Want voorwaar ek sê vir julle, baie profete en regverdiges het begeer om te sien wat julle sien. En het dit nie gesien nie. En om te hoor wat julle hoor en het dit nie gehoor nie. Generasie, hoor gou, luister na my. Jy's gelukkig. Daar was 'n generasie wat nie gehoor het wat jy hoor nie en nie beleef wat jy beleef nie. Is daar lig nodig as dit lig is? Nee. Hoe donker dit word, hoe meer opgewonde raak ek. Hoekom? The world needs the light. En jy is die lig. Ons kom gister van die crusade af, hier is net snaaks. En ons stop, dis nie snaaks nie, dis hartseer, maar dis snaaks. Ek het gedaai reg kry. Ons stop gister by Pep. Ons is klein slaggiesie langs aan. Ek wil braai, dis voor my vingers seer gekry. Nou stop ek al my kinders sit in die kar. Daar sit 'n ou met 'n bordjie blind. Nou, probeer ek eers sien toe kykie want ek weet my kinders gaan sê: "Pappa, kom ons bid vir hom." En ek wil gaan braai. Ek het nou vir klomp mense gebid. Ek wil nie nou bid nie. Ek wil maar julle hoor wat ek sê, nê? Is nou nie. Ek het 'n verkeerde plek gestop en ons net een parkering. Volgende oomblik sê my kinders: "Pappa, hy is blind," want hulle kan nou lees en ek is soos: Maak ek die vensters oop en sê ek, blinde, blinde oom, kom gauw hier, volg my stem. Hy sê, praat harder, meneer, praat harder, kom my nader. Klim my in die kar, en sê ek, soos daar gaan my middag. En Janko sê, papa, ek sien 'n prentjie, bid ek vir hom. Ek sê, okay, buddy. En, kyk hoe kyk julle allemaal nou vir my. Tot die ouens wat afgekyk het en geïrriteerd was, kyk skielik op, is awesome. My kinders almal die hande op hom, ons bid vir hom. Ek vra toe vir hom, Jesus, Boet, ken jy Jesus? Hy sê, weet jy wat, almal om my dien die Here, maar ek dien hom nie. Slaai hom na die Here toe. En die volgende moment is hy oor nog toe. Hy het nie gesien na dit nie. Hy was nog blind, maar hy het Jesus aangeneem. Kyk, en die Here het 'n afspraak, het daar gestop. Kyk, daar's verborgenhede wat ons weet. Het ons gegaan vir dit? Ja. Het ons gebid en gesê, Here, vertrou dat sy oë oop gaan, ja. Het hy Jesus aangeneem en is hy nou gered? Ek sê vir hom op 'n stadium,
jy kan blind hel toe gaan. Ek sê, wat help het, ek bid vir jou en jou oog gaan oop, maar jy dien nie die Here nie. Kyk, wat wil ek sê in dit? Daar's verborgenhede wat jy het, wat deel van jou is, wat jy verstaan, wat 'n generasie voor jou nie verstaan het nie. Ek gesels baie keer met my ouers oor hierdie goed. Ek's baie lief vir hulle en hulle begin nou warm raak in dit. Maar daar was jare wat ek moes hulle moes deel om my generasie te verander. Maak dit sin? Jy het dit, kerk. Jy word geroep vir dit. Amen. Volgende beginsel en ek gaan probeer om glad nie betyds klaar te maak nie. Die vrouens sê klaar, hulle is jammer. Ek dink nie hulle is nie, maar so, volgende stap wat ons nou na oor toe gaan, hierdie is vir jou baie belangrik. Okay, ons sal tento ons 'n kwart voor klaar maak. Volgende wat ek vir jou wil deurgaan is, nou weet jy dat jy gehoorsaam moet wees aan die saad. Amen. Volgende is, wat maak saad dood? Dis baie belangrik, jy moet dit weet. Wat maak saad dood in ons harte? Ek gaan net vier goed uithaal, of drie goeders uithaal. Eerste, vers 19. As jy die woord nie verstaan nie, kom ons lees dan. As iemand die woord van die koninkryk hoor en nie verstaan nie, kom die bose en roof wat in sy hart gesaai is. Dit is hy by wie langs die pad gesaai is. So maak baie seker dat jy verstaan wat die Here vanoggend wil doen. Jy moet verstaan. Jy moet verstaan dat daar koninkryk saad in jou hart gesaai is en die groei daarop is wat die Here wil doen. Hy wil jou na groter toe en meer vat. Jy moet dit verstaan. Jy moet ook verstaan dat daar 'n gevaar is dat dit kan doodgaan. Dat daar gevaar is dat dit nie vrug gaan dra nie as jy nie reageer daarop nie. Amen. Okay, so eerste wat, verstaan. Wanneer jy 'n stir in jou gees het, maak seker jy verstaan. As jy nie verstaan nie, kom praat met die leraar. Sê vir hom, Jace, jy het fantastiese jokes vertel volgende, maar ek het glad nie geweet wat jy gesê het nie. Dis ok, dis my werk om seker te maak jy verstaan. Amen. Volgende is, eerste die persoon verstaan nie. Wanneer jy iets deel oor die koninkryk van God, maak ook seker die ouens verstaan. Vra vir hulle, verstaan jy? Verduidelik dit weer en weer en tot jy sien die ou verstaan. 20 is nou by 22, nee, 20. Rotsagtige grond. En hy wie op rotsagtige plekke gesaai is, dit is hy wat die woord hoor en dit dadelik met blydskap aanneem. Sê halleluja. Hierdie klink van sy kerk vandag. Wat nou? Maar hy het geen wortels in homself nie. Hy is net vir 'n tyd. Hy is net vir 'n tyd. En as daar verdrukking en vervolging kom ter wille van die woord, struikel hy dadelik. Oog hy nou halleluja sê. Dis kerk vandag, ek sien dit. Ek sien hoe ouens baie keer opgewonde raak, man. Ek dink jy's die volgende Joyce Meyer so opgewonde raak jy. Jy kom vorentoe spring op en af en jy sê, "Jesus, die Here." En as ek sê, "Ek weet, dis die Here." 'n Maand nader en as jy sê, jy trek ook jou gesig so. As ek sê, "O, verdrukking het toe saam met die woord gekom, nê?" Nee. Verdrukking het jy saam in die woord gekom. Wanneer jy 'n fout maak nie, kom vra my gesin en jy gaan agterkom wat verdrukking is saam met die woord. Ek val gister van die dak af. Amen. Dieselfde moment, ons jaag hospitaal toe om my vinger reg te maak, daar gebeur iets met Jank op dieselfde tyd. Iets nie lekker nie. Hy huil. Laurette kom terug. Sy versoek haar voet of iets. Sy kan nie loop nie. Dis ek met my krippelvingertjie hierso, nê? Nee, sy kan nie loop nie. Ek is soos môre se diens gaan goed wees. Ek bel die gebedsspan. Ek sê, "Wat doen julle bid net?" Nê? Nee, verdrukking gaan saam met die woord wees. Kyk gou vir my. Jy kan dalk 'n opinie oor my gesin hê. Dis okay. Een ding wat ek vir jou sê van my gesin is, we will be obedient. Verdrukking sal ons nie onderkry nie. Aanval van die vyand sien ek al kom. Ek vat hom op die ken en ek is soos, gaan ons so speel vandag?
Ons kom hier aand by die huis en my hele gesin is in chaos en ek besef, there's a demonic move against us. Nou red lem op bene in die lig. Janko lê en skree op die bed. Maar een ding het ek geleer, Jesus, ons het klomp boel terreurs in my gesin. Maak saak hoe hard die vand kom, nie, hulle almal net soos, whatever, ou. Loser. Amen. Ek wil weer vir jou lees daar. Verdrukking en vervolging. Vervolging is, jy staan vir iets en mense kom teen jou. Verdrukking is, jy staan vir iets en mense kom teen jou. Of die vyand kom teen jou. Of die omstandighede kom teen jou. Of jy het nie finansies nie, dit kom teen jou. Of jy luister na iemand se opinie en jy kom teen hom. Dit is tyd om nie toe te laat dat verdrukking en vervolging die woord steel nie. Hoe groei jy vrug op die woord? Here, ek hoor wat almal sê. But I'm gonna do this. Ha! Dis nie besete nie, dis geesgevuld. Jy kan dit probeer partykeer, nê, dis net dit wat die hart van vol is, dit kom net uit. So ruk terug toe begin die Here met ons praat en hy deel 'n woord in ons hart en hy sê, "Julle gaan 'n huis van veiligheid word." Ek sê, "Here, ek's klaar, huis van veiligheid vir 5." Nou hou die Here aan en Loret. Verstaan? Die Here is nog okay, hy het genade. Maar as Loret en die Here begin, dan raak dit gevaarlik. Ja, ek dis nou fens. Nou kom Loret verby my en sy sê die Here sê ons gaan uit van veiligheid word, sê ek hoor dit glad nie. Dan draai ek om as ek so loop ek weg en sê die Here, jy weet sy's reg, nê? As ek sê Here, kan ons nie nou daaroor praat nie asseblief. Toe gaan die Here verder en hy sê, jy gaan nog 'n paar kinders aanneem. So ek sê, okay. Wie ook al nou lag, ek weet die Here gaan met julle volgende praat, as ek eers gehoorsom is. Lag lekker, kom. Ons kry ons eerste kind oor 2 weke, nê? 3 weke, ons nog tyd. Oor 3 weke kom ons eerste kind wat 'n mond uit is. Is dit buite my? Jesus, die Here weet, ek sukkel om te cope nou al. As ons in die aand gaan slaap, moet ek 'n uur uitsit net om almal in die bed te kry. Maar is daar woord wat in my hart geval het en ek het gesê, Here, 20-voudig, 60-voudig en 100-voudig, is non-negotiable. Ja. En weet ek, het gaan oorspoel na jou toe? Ja. Die Here het vir my gesê, ek soek 20 gesinne in julle gemeente wat ja sal sê vir hierdie woord. En toe begin hy, jy's eerste. Ek kan nie vir jou iets sê as ek nie bereid is om dit self te doen nie. OK? So kous lank aan daai saad. Kom ons gaan aan. 22. Hoor gou hierso. So eerste was wat? Verdrukking en wat? Vervolging. Eerste was jy verstaan nie, tweede verdrukking en vervolging. Derde beginsel is baie eenvoudig. En hy wie in die doring gesaai is, dit is hy wat die woord hoor, maar die sorge van hierdie wêreld en die verleiding van rykdom verstik die woord en hy word onvrugbaar. Moet ek iets sê op dit? Vir wie is geld regtig belangrik? Moenie jou hand opsteek nie. Geld is my syfers. Ek het nie noodwendig soveel waarde aan geld soos baie ander ouens het nie. Ek wil net hierom moet wees dat ek vir my gesin kan kyk en gehoorsom gewees in die stem van die Here. OK? Partykeer is daar ekstra kom en sê ek, Here, hier's ekstra. Dit was nie deel van wat moes gebeur het nie, wie sin is dit? As geld vir jou baie belangrik is, gaan jy 10 to 1 nie die vrug sien
op saad nie, want daai geld gaan inkom en jy gaan dink aan geld en wat dit gaan die saad begin onvrugbaar maak. Tweede ding is sorge van die wêreld. Sorge van die wêreld vloei baie keer uit wat uit geld. So as jy uitklim en jy stap hier uit, dink jy al klaar aan wat? Sorge van die wêreld. As jy dit doen, vriende, wat gaan gebeur? Dis wat die vyand doen. Dis wat hy doen. Hy bring die sorge terug. En waaraan dink jy? Jy dink nie aan die saad nie. Jy dink nie aan wat die Here gesê het nie. Jy dink nie aan vrug nie. Waaraan dink jy? Sorge van die wêreld. En daai maak daai saad weer dormant. En jy sien nie 30, 60 en 100-voudig op het nie. Daar's van julle wat geroep word om miljoene te hê. Jy moet miljoene hê. Miljoene moet nie jou hê nie. Amen. Amen. Okay. Ek het hier een vriend van my, hy doen finansieel baie goed, maar ek moet hom baie keer breek, hy saai altyd. Dan bel hy my en sê, Jesus, ek wil vir hierdie ouens gee, dan sê ek het jy woord van die Here af. Nee, excuse, Jesus, ek moet eers rustig word. Maar hy het 'n manier om die grootste transaksies los te slaan. Hy het nou 4 miljoen rand kontrak weer losgeslaan. Nou het hy 700 000 rand kontrak 'n maand. Hy sê, bid vir my, die duivel wil die kontrak steel, ek sê, dit gaan nie gebeur nie. Ons het jou nodig in die koninkryk van God. Ek bid soms met hom, die volgende dag sit in 'n meeting, die ouens sê nee, ek kan, hy die kontrak by jou, moenie worry nie. Okay. Wil jy sulke beskerming oor jou finance hê? Dan moet finance jou nie hê nie, jy moet finance hê. Die Here moet jou kan toevertrou daarmee. Amen. Okay, so ek wil weer vasmaak, wat is die volgende ding wat steel? Maar hy het geen wortels nie, ons was al verby dit. En hy op wie die goeie grond, kom ons gaan goeie grond toe. Ons weer is finansies, en ons weer is die sorge van die wêreld wat volgende stel. Okay, so mama, as jy in die kar klim, en papa kry so frons op sy voorkop, as jy praat oor die uitgawes hierdie week, sê vir hom, papa, sorge van die wêreld, nee? Hou hulle buite. Moe nie nou vir jou man kyk en nou al groot. Doen dit buite die kerk, want hier is 'n plek van vrede. Vrede nou, jy kan nou bed in die kar, maar hier nou vrede, rustig. Kijk, ek bek jou, so jy kan nou so enetjie gee, maar net buitenkant. Ok, het jy dit? Waar wil ons jou kry? En by wie op goeie grond gesaai is, dit is hy wat die woord hoor, verstaan, wat dan ook vrug dra en oplewer. Vrug dra, jy dra dit, it's on you and you give it. Amen. Jy dra dit en jy gee dit. Jy dra dit en jy gee dit. 30-voudig, 60-voudig en 100-voudig. Maak dit sin? Ek gaan vir jou 2-3 stukke gee wat ek Kevin by die huis gaan kyk en bietjie deur dit gaan. Kom ons doen nog net hierdie een. Ek het nog 5 minute. 1 Petrus 1, gaan gesien toe. Ons sommer op die bord gooi, het julle dit daar, dan kan ek sommer vanaf lees. Want julle is wedergebore nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklik, deur die lewende woord van God, wat tot in ewigheid bly. Wat bly tot in ewigheid? Julle almal is reg, het gaan so goed vanoggend. God se woord. God se woord is al wat vir ewig bly. So dink jy regtig dat saad sal doodgaan in jou hart? Dit word net onvrugbaar. Wie het al agtergekom, jy praat met iemand en die volgende oomblik kom net skrif op. Dankie vir die 3. 4. Amen. Wie het al 8, kom ons vra dit weer. Ek dalk het jy nie verstaan nie. Want ek werk nou mooi deur wat ons nou geleer het, nê? Nee, ek gaan nie Engels probeer verstaan nie, want ek gaan julle regtig nie verstaan nie. Wie het dan met iemand gestaan en gesels en skielik kom al skrif op in jou hart? Dis die beginsel wat ek wil deel. Dis die ander kant. Saad gaan nooit dood nie. God se saad in jou hart kan nie dood gaan nie. Jy kan net nie vrug dra op dit nie. Amen. En is tyd om God se gees weer toe te laat om vrug te dra op dit. Laaste beginsel. Okay, gaan nie weer gaan dit en gaan nie dieselfde kan dit hanteer maandag, woensdag. Hebreërs 13 vers 8.
Jesus Christus is gister en vandag dieselfde tot in ewigheid. God se woord bly dieselfde, die woord in jou hart bly dieselfde, dit gaan nie verander nie. Weet jy, dit is een van die goeders wat vir my partykeer skrikwekkend is, as iemand by my kom en hy sê vir my die Here het gesê en môre sê hy vir my iets anderste en die Here het gesê. So verander die Here sy gedagtes of is jy besig om nie gehoorsaam te wees nie? OK? Samor, jy het gehoor oor Stellenbosch. Moek sok wie wat sê nie. Jy het gehoor. Gaan God verander op dit? Nee. Al wat kan gebeur is, jy kan ongehoorsaam wees, en daar kan nie vrug op het wees nie. So moeilik soos dit nie. Ek wil nou nie eiens uitpiek met profetiese woord nie, maar Rudy lag die hele tyd vir my. Roots, jy word geroep vir die sendingveld. Evangelisties. Dit lê so op jou. Is vrugbaar op jou. Beweeg. Okay. Laaste gedagte. Eksodus 24. Ek kan Eksodus die wat neerskryf. Eksodus 24, 12, 31, 18, 32, 16, 34, 28. Wat is die beginsel hierson? Moses kom op teen die berg. Ek wil regtig afsluit hiermee. Ek beloof gaan afsluit hiermee. Julle het my woord. Hy kom op teen die berg en wat gebeur? Die eerste keer gee God vir hom die 10 gebooie. Op klip. Het jy dit al gelees daar? God gee dit vir hom, hy het dit self met sy eie vinger geskryf. God, nee. Wat doen Moses toe? Hy strip sy Moses. Ja, hy vat toe die... Hy vat hier die 10 gebooie, hy stap in die berg af, die volk maak hom kwaad en hy gooi dit stikkend. Kijk, nie so slim nie. Kijk, honor him. Wat moet Moses toe doen in hy selfde stuk? Hy sit toe 40 dae by God om 10 gebooie te skryf. 40 dae. My vraag aan jou vandag is jy bereid om weer daai saad op te soek? Kerk, is jy bereid om weer gehoorsaam te wees aan God se stuur oor die saad? Sal jy met hom worstel dat daai saad weer wakker word? As jy bereid is, en hoor gemooi, is van julle wat perfek gehoorsaam is in die stem van die Here, jy is besig met die saad wat jy moet, ek praat nie met jou nie. Ek praat met ons, ek ook, Here is daar ou saad wat moet opstaan. As jy is, staan vir my. As jy die kom speel vir my. Ok, kom ek vertel ek gou weer. As jy gehoorsaam wil wees en die Here toelaat, as daar saad is wat dormant geword het, dat het weer wakker word, staan. Jy sal skielik net die Heilige Gees, is net soos... Osherie... Maak net jou oë, hou net jou hande uit na die, net so in gehoorsaamheid. En al wat ons gaan bid is, sê, Here Jesus, help my om gehoorsaam te wees aan die saad in my hart. Here, maak daai saad weer wakker. Die saad waar ek ongehoorsaam was, is ek jammer oor, Here. Laat die saad weer leef in my hart. Nou in Jesus naam. Heilige Gees, kom net weer en amper soos kunsmis, gooi dit net weer op ons hart, dat hy saad net weer sal opkom. Och, daar begin die Here stuurs gee. Ek sien iets van julle wat die Here net weer sê, ek roep jou vir dit, dink daaraan, ek roep jou vir dit, I've called you for that. Kijk, I've called you for that. Dit is tyd om uit te beweeg in dit. Oh, jy hou net so, hy is om te praat. Hy drop net klomp goed oor die hele plek op die oom. Terwyl ons net so bly, staan net,
gaan ons net afsluit met 'n liedjie. Die band kan net opgaan. En maar bly so, hou jou hart uit na die Here. Ons 'n paar van julle wat nog moet hoor, daar's spesifieke goed vir die Here drop in jou hart op die oomblik. Altes ek sien net hoe jy moet hoe jy ouens in besighede oprig. En ek sien hoe hulle in doodloop staan en jy trek hulle uit en jy vat hulle weer in 'n rigting in waar dit weer sin maak. En die Here rig hulle op. OK. Die Here sê ek maak dit weer vas in jou hart vandag. Vas in jou hart vandag. OK. Shoterarabasi. Renal ek sien net in die gees hoe die Here sê, "Maar jy hoor my. Moenie twyfel nie, jy hoor my. O Jesus. Ons gaan net afsluit met 'n liedjie. Bly net so in sy presence. Dankie Here.